Goeiemiddag julle. Soos julle kan sien, staan ek hier by Patriot Indoors. Dit is baie deurmekaar en stowwerig. Julle gaan sien hier staan baie hout en planke rond. Ons is besig om dit bietjie op te knap en groter te maak. So ons sien baie uit om binne die volgende 2 weke weer oop te wees, dat julle almal hier 'n draai kan kom maak, 'n koffie kan drink of 'n broodjie te kom eet en dan partytjies te hou. Ek weet daar's 'n paar partytjies wat al klaar opgelaai is, as ek 'n Engels woord mag gebruik, vir Oktober en November. So ons sien uit om julle almal hier te ontmoet by die nuwe Patriot Indoors wat baie groter is. Soos julle kan sien, is ek hier onder in die skietbaan. Hy is so 'n bietjie korter as normaalweg. Ons het ook nog die prente teen die mure op nie. Ons besluit nog wat ons daar gaan doen, want as julle mooi sal sien, is daar 'n bietjie klankdigtingsmateriaal wat opgesit word. So die manne wat tussen die lyne kan lees daar, ons beplan groot goed vir volgende jaar ten opsigte van dit. Ons het nou wel besluit in die volgende dag wat teen die mure gaan opkom of dit hooibale gaan wees wat nog kan klank opvang. En ja, ons sien uit om volgende week al oop te wees. So of kom ons sê eerder einde volgende week. So as julle in die omgewing is, kom maak 'n draai, kom kyk hoe lyk die nuwe skietbaan en kom skiet 'n paar skote saam met ons.